My persoonlike standpunt is vrae na die tyd baie makliker geantwoord is as jy lewe as wanneer jou lyk ook daarvan is. Ons het prokureurs en advokate en hulle is vandag hierso wat bereid is om ons mense te help in gevalle waar jy moes skiet. Maar as dit 'n situasie is van ek of hy, het ek my keuse gemaak. Dit gaan nie ek wees nie. Skakel in by jou plaas op jou beetwagstelsel. Laat die boodskap duidelik word dat misdadigers en terroriste in hierdie area hulle Moses van teekom. Die meeste, soos ons gesien het, is lafaards om 'n klein wiehan te kom vermoor. Lafaard, hoekom verklaar jy nie oorlog nie en kom vat my aan of kom vat daai groot man? Kom!